Ek ken van wyn. 'N Rooi wyn moet so 'n uur voor die tyd moet hy oopgemaak word. Net so 'n bietjie asem daar. En dan moet hy kamertemperatuur wees. Net voor jy hom proe, dan moet jy so snuif aan sy bouquet. Mens moet altyd eers seker maak dat die kurk nog nat is. Wat se kurk, man? Die boks het almal plastiek randjies. Ja. Alrede hoekom jy rooi plomp bo champagne verkies, is die prys. Nee. Die babbeltjies in die champagne maak my poep.